Ons is bezig met hier die boodskappe oor die wonder en die heerlijkheid van die heiligdom van die Heere God. En ons het gezien dat dit die hart en die begeerte is van God die Vader, wat hy ook met een eed gesweer het en vastgemaak het, dat sy heerlijkheid die hele aarde sal vul. Ons lees in Numeri hoofstuk 14 vers 21, maar so waar as ek leef, en hele aarde van die Here se heerlijkheid vol sal word. So God se hart is, dat die aarde sal vol word van sy heerlijkheid. Soos die King James sê, but truly as I live, sê God, so waar as wat ek lewe, all the earth shall be filled with the glory of the Lord. Dis nie net 'n begeerte by God, 'n wens in sy hart nie, maar dit is ook 'n waarheid wat hy oordra, 'n belofte wat hy gee. Die aarde sal vol word van my heerlikheid. Nou in Habakuk 2 vers 14 lees ons, want die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek. So God maak in uitspraak een belofte waar hy sê dat die aarde sal vol word van die kennis van sy heerlikheid. Met andere God sê, ek sal myself openbaar. Ek sal myself bekend maak en ek sal myself manifesteer aan mense, aan nasies, aan volke en aan tale, sodat mense in alle dorpe en stede en lande oral op hierdie aarde die kennis van die heerlikheid van die Here sal beleef, sal ervaar en sal sien. Nou ons het gesien uit die skrifte, dat hierdie heerlikheid van die Here gemanifesteer, sigbaar word en gesien word in die huis van die Here. Die huis van die Here is sy heiligdom. En vanuit die huis van die Here, en die Bybel sê, u en ek, ons is die tempel van die Heilige Gees. Ons is die tabernakel van God. Ons is die heiligdom van die Here, en ons binneste is sy heiligdom. En vanuit ons, vanuit sy wedergebore mense, sal hier die heerlike kennis van sy heerlikheid die hele aarde vul, soos wat die waters die seebodem oordek. Dit is die laaste teken van die eindtyd, wanneer die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here, omdat u en ek die evangelie van die koninkryk, wat die draer is van hierdie kennis van die heerlikheid, aan alle nasies verkondig. Die heerlikheid van die Here kom van die woord kabod, het ons gesien wat letterlik beteken die gewig van God se teenwoordigheid. Daarby bedoel hulle die impak of die waarde wat die Here se teenwoordigheid in ons midde het, die bewustheid van sy teenwoordigheid voelbaar en ervaarbaar, die gewig van sy teenwoordigheid in ons midde. En hierdie gewig het ons gesien, hierdie heerlikheid kan vermeerder, kan meer word in die huis van die Here of in sy heiligdom. Die heiligdom van die Here het ons gesien is deel van die tabernakel van die Here. Die tabernakel, jy sien daar die reghoekige struktuur wat in die heiligdom staan, die voorhof en die heiligdom. Daar die reghoekige struktuur word die heiligdom genoem. Nou daar die heiligdom was ook verdeel in twee gedeeltes. Die heilige, een word genoem die heilige, en die ander word genoem die allerheiligste. En hierdie twee gedeeltes in die heiligdom was geskei deur 'n baie dik, groot dik gordyn, wat die Bybel die voorhangsel noem. Nou ons het verlede week bietjie begin praat oor die heilige deel, die heilige vertrek en die heerlikheid wat daarin is. Ek kan nie in die heiligdom ingaan op geen ander plek as by die ingang van die heilige. So ek gaan by die heilige is die eerste vertrek waarin een mens kom as jy in die heiligdom ingaan. En ons het gesien, daar was sekere elemente teenwoordig wat in hierdie heilige was, wat die heerlikheid van die Here in die heiligdom verseker het, van die heilige verseker het en het bewerk het in die heiligdom. Dinge wat elke dag
in stand gehouden moest worden om te verzekeren dat die heiligheid van God en die heerlijkheid van God in die heiligdom of in die heilige tegenwoordig is. Die eerste was die tafel met die toonbrode, wat hy op die Heere Godse geestelike en goddelike voorsiening en geestelike voedsel, sy verzorging geestelik vir sy volk, vir ons vandag in die context van die Bijbel, beteken dit die openbaring van die wil en die hart van die Heere God aan sy mense, soos uitgedruk in die logos, wat ons in ons hand het vandag, gelukkig, dank die Heere, die geskrewe woord, die heilige skrifte. So die tafel met die toonbrode dui op die Heere Godse openbaring vanuit sy geskrewe woord, sy logos, in my hart en in my lewe. En ek moet dit dagelijks in stand hou, deur die woord van God my daarin te verlustig, deur dit te ondersoek en te lees en te bestudeer en te bepeins, sodat dit deel word van my hart, deel word van my lewe, deel word van my leefstijl. Die tweede een wat ons gesien het, is die goue kandelaar met die goue lampe. Die goue kandelaar met sy olie, met sy lampe, spreek van die inwerking en van die verlichting van die Heilige Gees in my lewe. My dagelikse wandel en intimiteit met die Gees is dit wat my leiding gee en my verlichting gee en bring in my Gees. En ek het nodig om elke dag intens te werk en te ontwikkel en te bou in my verhouding en my wandel met die Heilige Gees, sodat ek gevul sal word met nuwe olie, gevul sal word met die vuur van God, dat die lamp en die boek van Spreuke sê, dat die gees van die mens is die lamp van die Here, sodat my gees, my lamp, brandend kan wees. Sing ons ook so liedjie nie? Hoe gaan hy? Geef my olie in my lamp, hou my branden, branden, branden. Geef my olie in my lamp, ek bid. Ja, ons moet bid vir die, ons moet soek na die verhouding en die wandel met die Heilige Gees dagelijks. Nommer 3 het ons gesê, wat in die heilig is, die goue wierook altaar of die reekoffer altaar, waar spreek van my intieme samesyn, my gemeenskap, my fellowship, my tyd in gebed en lofprysing en aanbidding en toewijding en voor die Here en danksegging, my communicatie met God, my stilte tyd met die Here. Nou hierdie drie elemente moes elke dag in stand gehou word. En so moet ons dit ontwikkel in stand hou, sodat die plek heilig voor die Here kan wees. En dat die heerlijkheid van die Here getoon kan word, gesien kan word in die midde van sy mense en in my lewe. Goed, 2 Korintiërs 3 vers 18 sê, terwyl ons allemaal met onbedekte gesig soos in 'n spieël die heerlijkheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlijkheid tot heerlijkheid as deur die Here wat die Gees is. So die Bybel sê daar sê, van heerlijkheid tot heerlijkheid vir ons instoor. Van heerlijkheid tot heerlijkheid, terwyl ons die heerlijkheid van die Here, die Here Jesus, aanskou met 'n onbedekte gesig. En dit beteken met vrymoedigheid in die heiligdom ingaan. Ons is nie bang nie om in die heiligdom in te gaan, in die teenwoordigheid van God. Verander die Heilige Gees ons en neem hy ons van heerlijkheid tot heerlijkheid. Met ander woorde, hy neem ons van die heerlijkheid van die Heilige tot in die heerlijkheid van die Allerheiligste. Nou die heerlijkheid van die Heilige verskil van die heerlijkheid van die Allerheiligste. Net om dit aan u te toon. Die Bybel sê dat die priesters moes diens doen in die heiligdom. Die priesters moes elke dag in die heilige van die heiligdom ingaan en hierdie drie elemente waarvan ons nou net gepraat het, in stand hou. Hulle moes heel eerste een offer bring op die brandoffer altaar. Ons het nou gelukkig nie meer die prentjie nie, maar in die voorhof was die brandoffer altaar en die koper was kom. En hulle moes een offer bring op die brandoffer altaar en hulle moes reinig in die waterbad van die koper was kom. Dan kon hulle ingaan in die heilige
en daar dienst doen, en die plek in stand hou, en alles wat daarmee gepaard gaat. So, wat betekent dit voor ons? Dat sê, ek moet wedergebore wees. Ek moet die offer van Jesus in my lewe hê. Ek moet gereinig wees deur die bloed van die Lam, die bloed van Jesus Christus. Anders dan kan ek nie in die heiligdom, in die heilige plek ingaan, om daar die Here te dien in heiligheid en in heerlikheid nie. En dit doen ek terwyl ek my geestelike lewe bou deur die woord, deur intieme samesyn gebed, in gemeenskap met God en deur die wandel met die Heilige Gees. Elke priester kon ingaan in die heiligdom, in die heilige. Maar in die allerheiligste echter is dit 'n ander saak gewees. In die allerheiligste plek kon die priesters nie ingaan nie. Want indien hulle dit sou waag, sou hulle onmiddellik dood neerslaan. Want die heerlikheid van die allerheiligste was anders as die heerlikheid van die heilige. Net die hoëpriester kon eenmaal 'n jaar op die groot versoendag ingaan in die allerheiligste plek. En ook net nadat hy homself deeglik gereinig het en versoening gedoen het vir sy sondes deur die storting van bloed. En dan het hy hierdie bloed gevat en inbeweeg in die allerheiligste om daar in die heerlikheid van God versoening te doen vir die sondes van die hele volk. En hierdie versoening was dan geldig vir 'n hele jaar. So hy moes dit elke jaar doen, vir die hele jaar. Maar hy moet baie versigtig gewees het hoe hy optree, hoe hy in die allerheiligste ingaan, want as hy een misstap gemaak het, kon het sy dood beteken. Nou die Bybel leer ons dat die hoëpriester sy kleed moes met klokkies aan die onderkant vasgemerk gewees het, so dat wanneer hy loop, die klokkies heeltyd lei. En die mense wat buiten staan, die priesters wat nou buiten is, wat nie in die allerheiligste kon ingaan nie, die klokkies kon hoor lei. Want so lank as wat die klokkies gelei het, het hulle geweet, hy is lewendig. Die oomblik as die klokkies ophou, dan het hulle gedink, hoe aarde, hy het dalk nou gesterf. Hy het iets verkeerd gedoen. En daarom het hulle ook aan sy enkel 'n tou vasgebind. So dat as die klokkies sou ophou lei, en hy dalk nou dood daar binnen in die allerheiligste lê, kon niemand daar ingaan om hom uit te haal. Want die een wat weer ingaan, val ook saam met hom dood, sodat hulle hom met die tou aan sy enkel in die allerheiligste getrek, as die klokkie so ophou lê. So dit was 'n geweldige plek met groot heerlikheid. Die allerheiligste heerlikheid. En die hoëpriester kon ook nie ingaan in die res van die jaar in die plek om daar iets te doen of dit in stand te hou nie, maar slechts eenmaal 'n jaar deur die bloed wat hy voorhou vir die versoening van die sonde. So jy sien dat die allerheiligste se heerlikheid was baie meer intens as die van die heilige. Levitikus 16 vers 1 lees ons van Aaron se twee seuns wat gesterf het toe hulle met verkeerde motiewe in die allerheiligste ingegaan het. En die Here het met Moses gespreek na die dood van die twee seuns van Aaron, wat gesterf het toe hulle voor die aangesig van die Here nader gekom het. En die Here het aan Moses gesê, spreek met jou broer Aaron, dat hy nie te eniger tyd moet ingaan in die heiligdom, binnekant die voorhangsel, voor die versoendeksel wat op die ark is. Met ander woorde, God praat van die allerheiligste. Moet dat hy kan nie net wanneer hy wil ingaan in die allerheiligste, voor die ark, wat in die, voor die versoendeksel, wat op die ark is nie. So dat hy nie sterwe nie. Want ek verskyn in die wolk op die versoendeksel. So dat lyk asof die twee seuns van Aaron, die Bybel praat in Levitikus 16, dat hy het met 'n vreemde vuur in die allerheiligste ingegaan en God het hulle getref en hulle het gesterf. Nou wat baie interessant is om te tren die dood van hierdie twee seuns van Aaron, is dat die Here het vir Aaron en sy familie gesê, julle mag glad nie rou oor hulle nie, en julle mag geen roukleed dra nie, roubekleedsel nie,
Die lijken van die twee ziens moest uitgedragen worden door andere mensen tot buitenkant die laar en hulle moest daar begraven worden. En Aaron en zijn familie mag die begrafenis niet bij jou nie, het God gesê, maar hulle moest in die heiligdom achterblijven. Je ziet die geweldige heerlijkheid van die Allerheiligste en hoe God daar die Allerheiligste was sy waar sy intieme teenwoordigheid is, beskerm. God sê, hy waarsku, hy sê, jy mag niet in enige tyd ingaan. Op die, achter die voorhang is er een, op die versoendeksel in die Allerheiligste, en anders kan jy sterven. Want, sê die Here, daar verskyn ek in die wolk, op die versoendeksel. Met andere woorden, die Here sê, daar in die Allerheiligste is my Shekine heerlijkheid. Paulus noem het alles oortreffende heerlijkheid. Daar is die allerheiligste heerlijkheid van die Here. Daar is die wolk van die heerlijkheid van die Here. Ons lees in Exodus 40 vers 34 en 35. Toen die wolk die tent van samenkomst oordek en die heerlijkheid van die Here die tabernakel vervul. Zodat Moses niet in die tent van samenkomst kon ingaan, maar die wolk daarop gerust het en die heerlijkheid van die Here die tabernakel vervul het. So die wolk van die Here, wat die symbool is van zijn heerlijkheid, zijn Shekine heerlijkheid, was in die tent van samenkomst, wat bedoelende die Allerheiligste. Die Bijbel praat van een wolkkolom wat in die dag was, en een vierkolom wat in die dag was. En in hierdie kolom, in hierdie wolk, was die Shekine heerlijkheid van God. En in die Allerheiligste was dit die licht wat die plek verlig het. Ons lees in Openbaring 21 vers 23, en die stad het die son of die maan nie nodig om in hom te skyn, want die heerlijkheid van die Here kan verlig, en die lam is sy lamp. Die Hebreeuse Nieuwe Testament sê, want die Shekine van God het hom verlig. Die Shekine van God verlig die Allerheiligste en dit is verdryf die duisternis, want daar was geen ander licht in die Allerheiligste behalwe die Shekine van God nie. En hierdie Shekine van God, hierdie Shekine heerlijkheid van die Here was ook baie duidelik sigbaar en waarneembaar. Nummer 14 vers 13 en 14 sê, toe het Moses aan die Here gesê, maar die Egiptenaars het gehoor dat u deur die krag hierdie volk onder hulle uitlaat optrek het en dit aan die inwoners van hierdie land gesê. Hulle het gehoor dat u Here in die midde van hierdie volk is en dat u Here duidelik waarneembaar verskyn. Dat u volk oor hulle staan en u in 'n wolkkolom voor hulle uittrek bedags en in een vierkolom by nacht. So, hy sê, die Shekine heerlijkheid van die Here was duidelijk sigbaar in die midde van die Israel. Wat in die Allerheiligste is, was sigbaar en duidelijk waarneembaar. Nou, wat is die Shekine heerlijkheid? Wat beteken dit? Die woordje Shekine beteken die inwoning van Yahweh. Het kom van die woord Shekan, wat beteken inwoning, dis ook waar die woord, die Hebreeuwse woord van tabernakel vandaan kom, Shekan, want Shekan beteken woonplek of inwoning, en dan ook die afkorting van Yahweh, Ja, Shekan Ja, dit beteken die inwoning van Yahweh. Met andere woorden, die Heere God se inwonende en tastbare teenwoordigheid in ons midde. Sy heerlijkheid of teenwoordigheid wat voelbaar is, wat tastbaar is, wat sigbaar is, wat bewus, waarvan ons bewus word, waarneembaar en wat ook blywend is. Dit is daar in die allerheiligste plek van die heiligdom, dis daar waar God inwoon. Nou kom ons kyk so 'n bietjie na sekere ander dinge rondom hierdie Shekine heerlijkheid, hierdie wolk van die heerlijkheid van God. Exodus 40 vers 36 en 8 tot 38 sê, en as die wolk van die tabernakel af op
het die kinders van Israël elke keer weggetrek op alle tochten. Maar als die volk niet optrekt, nie, dan trek hulle niet weg, nie, totdat het weer optrekt. Want die volk van die Heere was bedags op die tabernakel en vier was s'nachts daarin voor die oor van die hele huis van Israël op al hulle tochten. So hierdie volk van die heerlijkheid, die Shekine heerlijkheid van God, sê die Bijbel en die volk Israël geleid. En hy gebruik die woord op al hulle tochten. Daar was nie een keer wat die volk leiding ontvang het sonder die volk van die heerlijkheid, sonder die Shekine. So wat sê dit vir ons? Dit sê vir ons dat sonder die Shekine heerlijkheid, wat in die allerheiligste is, gaan ek en jy baie moeilik, vir ons baie moeilik wees, om die duidelike en waarneembare leiding van die Heere God te begrijpen en dit te verstaan, en dit te beleef, en dit in ons midden te heet. Ons het dit nodig, ons het die Shekine nodig, zodat ons die leiding van God in ons leven kan heen. Exodus 33 vers 7 sê, en Moses het elke keer een tent geneem en dit vir hom buitekant die laar opgeslaan, ver van die laar af, en hy het genoem die tent van samenkomst. En elke keer wat die Heere wil raadpleeg het uitgegaan die tent van samenkomst wat buitekant die laar was. Nou voor die tabernakel gebouw is, want daar was Moses nog nie tabernakel begin bou nie, het Moses een tent gevat en die tent genoem die tent van samenkomst. Die tent van samenkomst was eindelijk een symbool van die allerheiligste wat zou komen, wat in die tabernakel zou wees. En hierdie tent van samenkomst was die plek van ontmoeting met die Heere. Want dit was die plek waar die wolk van die heerlijkheid, die Shekine van God verskyn het. En elkeen, baie belangrijk, wat die Heere wil raadpleeg, moes uitgaan na die tent van samenkomst wat buiten die laar was, om daar die Heere te ontmoet. Maar wanneer ons nou die Bijbel mooi lees, dan lyk het vir my, dat die enigstes wat dit gedoen het, was Moses en sy knecht Joshua. Luister wat sê Exodus 33 vers 8 en 9. En as Moses uitgaan na die tent, staan die hele volk op. Allemaal staan op. En gaan elkeen aan die ingang van sy tent staan. Dan kyk hulle Moses achterna, daar stap hy, tot hy in die tent van samenkomst, ingegaan het. En as Moses in die tent ingaan, kom die wolkkolom af, en gaan by die ingang van die tent staan, en dan spreek hy met Moses. So wanneer Moses in die tent ingaan, dan kom die wolkkolom af, en dan spreek God met hom. Kijk net hoe absoluut betrouwbaar en getrouw is die Heere. Wanneer ek en jy ingaan na hom in sy heiligdom, na sy allerheiligste plek om hom te soek, beloof hy, hy sal afkom in sy Shekine heerlijkheid en hy sal my ontmoet om met my te praat. Nou lees nou verder, ek sê dit 33 vers 10 en 11 sê, en as die hele volk die wolk om sien staan by die ingang van die tent, staan die hele volk op en buig elkeen aan die ingang van sy tent. Dan spreek die Heere met Moses van aangezicht tot aangezicht, soos een man met sy vriend spreek. Nou kyk nou hierdie ding, sien dit nou voor jou. Sodra die wolkkolom, en dan door die wolkkolom is die Shekine heerlijkheid van God, sy inwonende heerlijkheid, sodra die wolkkolom afkom en by die ingang van die tent staan, het al die mense van die volk opgestaan en hulle het neergebuig by die ingang van hulle eie tente. Is dit nie snaaks nie? Hulle sien die wolkkolom en dan buig hulle by hulle eie tente neer. Is dit nie vandag ook so in die kerk van die Heere nie? Die heerlijkheid van die Heere is hier. Die heerlijkheid van die Heere is vir ons, by ons, in ons midde, maar toch bly mense staan net waar hulle is, by hulle eie tente. Hulle wil nie oorgee en inbeweeg in hierdie heerlijkheid nie. Ja, hulle herken dit,
hulle sien dit raak, hulle sal neerbuig, en in die ingang van sy eie tent staan, met ander woorde, dit wat vir hom gemaklik is, in sy gemakzone, in my gemakzone, maar daar is geen begeerte om te hardloop, en te soek, en te begeer, en in te beweeg, in die tent van die Here, waar die Shekyne heerlikheid is. Mense is baie passief beteken, wanneer Godse heerlikheid daar is, want dit is buiten my gemakzone. Ek kan ons nie nou gaan staan op en afspring, en blydskap toon, en op my aangesig neer, van wat sal die ander van my dink? Ek kan nie my hande klap nie, ek kan nie nou met God besig wees nie. Ek staan in my eie tent, in my eie gemakzone, buig in my eie tent. En weet jy wat? In jou tent is daar nie Shekyne heerlikheid nie. Die Shekyne heerlikheid is in die Allerheiligste. Jy sien, daar is, in my eie dinge is daar geen heerlikheid van God nie. Die heerlikheid van die Here is in die tent van die Here. Dank die Here dat hy het sy woonplek binnen in ons kom maak, sy Allerheiligste in ons gesit. Ek moet inbeweeg in die heiligdom, deur die Heilige tot in die Allerheiligste plek, waar die Shekyne heerlikheid van God is. Daar is die ontmoeting met die Here. Daar is die raadpleging van die Here. Daar is die stem van die Here duidelik hoorbaar, waarneembaar. Daar praat hy van aangesig tot aangesig, soos 'n man met sy vriend spreek. Psalm 99 vers 6 en 7 sê, Moses en Aaron was onder sy priesters, en Samuel onder die aanroepers van sy naam. Hulle het die Here aangeroep en het hulle verhoor. In die wolkkolom het hy met hulle gespreek. Hulle het sy getuienis onderhou en die insettinge wat hy hulle gegee het. Nou, as ons in die eerste gedeelte van Psalm 99 gaan kyk, dan weet ons, hy praat van die Allerheiligste, want hy praat van die Here wat woon in, onder die gerubs, wat oor die ark troon. In die Allerheiligste, waar die Shekyne heerlikheid van God is, sy tasbare teenwoordigheid. Hy sê, daar het hulle gebid, daar het hulle die Here aangeroep, en hy het hulle gebede onmiddellik verhoor. Wanneer ek hom aanroep, want is hy daar om met my te praat? Is hy daar om met my te spreek? Hy sê, Moses en Aaron en Samuel was onder die aanroepers van sy naam. Onder die wat in die heiligdom ingegaan het en deurgedring het tot in die Allerheiligste, waar die Shekyne heerlikheid die wolkkolom van God is. En daar het hy hulle hom aangeroep en daar het hy in die wolkkolom met hulle gespreek. So die Here God is daar in die wolkkolom, in die Allerheiligste, om met ons te spreek en om sy getuienisse en sy insettinge aan my deur te gee, sodat ek dit kan onlosmakelik deel maak van my leefstyl. So dis hy nodig vers 22 sê, en daar sal ek met jou saamkom, en van die versoendeksel af, tussen die twee gerubs, wat op die ark van die getuienis is, sal ek jou alles sê, wat ek jou vir die kinders van Israel sal beveel. Daar, in die absolute heerlikheid van God, daarin sê Shekyne teenwoordigheid, daar was sy voelbare, tastbare teenwoordigheid is. Die Bybel praat van die tangible presence, wat daar tussen die glansryke gerubs is, wat oor die versoendeksel troon, in die Allerheiligste plek, daar sê God, daar sal ek met jou spreek. Nou die gerubs staan rondom die troon van God, en hulle is onder die troon van God, vandag in die hemele. En hulle is bewakers en beskutters van sy kostbare en heilige teenwoordigheid. Nou elke jaar as die hoofpriester ingegaan het in die Allerheiligste plek, dan het hy die gerubs gesien wat staan en troon oor die versoendeksel. En dan het hy besef, hulle is die bewakers van die geweldige
teenwoordigheid van die Heere. As ek met een verkeerde hart sou toetree op een verkeerde manier, dan sterf ek aan die hand van die gerubs. Jy sien, daar by die begin, toe Adam en Eva gesondig het en God al uit die tuin van Eden uitgedryf het, sê die Bybel het hy twee gerubs by die ingang van die tuin gesit. Gerubs met vlammende swaarde in hulle hande. Wanneer het in die allerheiligste inbeweeg, of die hoëpriester op een verkeerde manier, het hy gesterf met die vlammende swaarde wat in die hande van die gerubs is. Hy moes gereinig gewees het deur die bloed van een vlekkelose lam, versoening van sy sondes, en met die bloed saam kan hy instap om so versoening vir die hele volk te bring. Hierdie gerubs is magtige en kragtige bewakers van Godse teenwoordigheid, van sy Shekynie heerlikheid. En baie belangrik, die gerubs laat ook nie enige een toe om in hierdie intieme en allerheiligste teenwoordigheid van God in te gaan. Slechts diegene wat gemerk is met die merk van die Here kan ingaan. Paulus noem dit die besnijdenis van die hart. Die Bybel praat daarvan as die wedergeboorte. Slechts bloedgewaste seuns en dogters van die Allerhoogste God, wat gered is deur die kostbare bloed van Jesus, die Lam van God, mag toetree tot die allerheiligste plek. Die Heer Jesus het gesê, niemand kom na die Vader toe nie, behalwe deur my. Hy het gegaan met sy eie bloed in die hemelse tabernakel en het voor die troon van God die Vader, voor tussen die gerubs en die serafs wat in die hemele is, het hy hierdie bloed aangebied en sy bloed is aanvaar vir ewig en vir altyd. Daarom kan ek en jy, wat gemerk is met die bloed van die lam, deur die wedergeboorte, met vrymoedigheid, elke oomblik van die dag, vrye toegang geniet tot hierdie Shekynie heerlikheid. Kan ons ingaan in die allerheiligste en hierdie intiemste en tastbare teenwoordigheid van die Here God, wat tussen sy gerubs woon. En ons sal nie sterf nie. Ons sal lewe. Ons sal nie weggewys word nie. Ons is welkom. Wanneer ek en jy in ware aanbidding en lofprys en gebed voor die aangesig van die Here kom deur Gees en waarheid gedryf deur die Heilige Gees, gelei met opregtheid en onverdeeldheid van hart en in waarheid, gewas in die bloed van die lam, toetree tot die allerheiligste, dan herken die gerubs my, want hulle sien die merk van God op my gees. En dan laat ons toe om in hierdie intimiteit te beweeg, te staan en te aanbid deur die Heilige Gees en in waarheid. En dan sê die Here, daar sal ek jou ontmoet, daar sal ek met jou spreek, daar sal ek en jy intieme gemeenskap hê. Dis hoekom die Hebreërs skrywer sê in Hebreërs 4 vers 16, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind op die regte tyd gehelp te word. Hierdie troon van genade is daar die versoendeksel waaroor die gerubs troon wat op die ark is. Die Engels praat van the mercy seat. Dis daar waar die Shekynie heerlikheid van God, die lig van sy teenwoordigheid, beskikbaar en sigtbaar is. In die Hebreërs skrywer sê, laat ons met vrymoedigheid toetree, laat ons ingaan en die Here God ontmoet, want daar sal ek barmhartigheid verkry en daar sal ek genade vind op die regte tyd. Liewe vriende, die allerheiligste is so'n geweldige, fantastiese plek. En ons moet deurdring daarna toe. En ons gaan ergens in hierdie reeks bietjie praat oor hoe om in te gaan, hoe om met die allerheiligste toe te tree. So ons gaan volgende keer weer praat oor die allerheiligste. En oor sy heerlikheid moet ook nie teleurgesteld wees omdat ons nou stop nie. Amen. Halleluja. Vader, ons sê vir u baie dankie. As ons so na al hierdie dinge kyk en ons lees in die skrif van hierdie wonderlike taal,
die wat het getoon het aan Moses op die berg, die hemelse tabernakel wat op aarde gemaakt moest word, en die plan wat hy gehad het om hier die woonplek te verschuiven in die Nieuwe Testament naar ons, binnen in ons hart en ons geest. O Heer, ons sê vir jy baie dankie. Sê vir jy baie dankie. Dankie vir die uitnodiging om in die Allerheiligste in te gaan. Dankie dat u ons aan die hand leid, Heer Jesus. U is ons groot oopriester, wat oor die huis aangestel is. En ons dankie daarvoor, Heer, en dankie vir u genade en u barmhartigheid. Ons bid dat ons werkelijk waar, deur hierdie tye wat ons nou gaan bedien oor hierdie dinge, so passie sal kry vir die Allerheiligste, dat ons sal inbeweeg met vrymoedigheid. En alles wat daarmee gepaard van die wonder en die heerlijkheid wat daar is, sal beleef in ons levens. Ons eer u daarvoor en ons aanbid u. In Jesus' naam, dankie Vader. Amen.